En goeiemiddag TikTokkers en Instagram en Facebook, julle almal. Julle kan nie glo nie. Kan jy nou sien hierdie videoklip is op 'n ander manier wat ek gemaak word. En dit is my job. Ek moet goed uitfigure. Ek haat dit om te sit en niks te doen. Ek weet nie hoe baie van julle net 'n paar kan sit by die werk en wonder en wonder. Werk nie so. Maar as jy so 'n videoklip wil hê, né? Maar praat met my. Ek vra obviously geld vir dit. Maar kom ons praat gou vinnig. Ek het net nou 'n posting wat ek opgesit het ten opsigte van hoe jy 'n kar kan koop. Julle moet asseblief daarop reageer, is relatief belangrik. Want dan moet 'n verskil kom in die vorm van hoe jy lewe om 'n beter lewe te hê. Nee, God het ons op hierdie aarde gesit om te floreer, nie om te sukkel nie. Verstaan, ek is seker daarvan, daar's baie mense ook wat elke maand ook maar sukkel met hulle geld en so meer. Aan die einde van die dag, die Here gee vir jou al die tools op aarde wat jou lewe kan laat floreer. Dus floreer is 'n mooi woord. So aan die einde van die dag, kyk daarna, julle het my WhatsApp nommer, is 063 7424 388 of wat ook, 4388 of wat ook al. Maar dit is op my baie, so kommunikeer met my. Maar kyk nou net hoe pragtig is daar agter. Nou julle weet, ek was jare terug in Pretoria gewees en ek gaan terug Pretoria, dit is 'n kwessie van tyd. Ek bly nou in Bloemfontein, maar Bloemfontein is boring. Maar kyk hoe pragtig is daai, is 'n Men en Myn. Nou Men en Myn, toe ek in Pretoria gebly het, op 'n stadium, daar was niks daar, dit was 'n veld gewees. Nou wat gebeur? Jy maak 'n verandering. Hulle het 'n verandering gemaak in Menden en dit is 'n fantastiese area om te woon. En as jy agter geld aan is, dis waar geld is. Nie in Bloemfontein nie. En sorry Bloemfontein nie, sorry mense maak geld, ja, maar dalk is dit net ek wat dit sien, maar die ekonomie in Pretoria is baie beter as hierso. Maar ek wil gou vinnig vir julle sê, gaan net weer, as jy 'n website het en jy wil 'n verandering in jou besigheid hê en so meer, en as jy 'n kar wil koop en jy wil minder betaal op die voertuig en so meer, praat met my. My bio het my nommer. Jy moet 'n lieflike, wonderlike dag hê. Ek sal seker net ook 'n videoklip opsit, want daar is ander goed wat ek ten opsigte van gesondheid ook wil gesels. So ja, cheers.